Kan die einde van die aand met nog 'n wyle uitstel voor ek huis se kant toe staan, want te skielik is die tyd verby en sal ek haas my ry moet kry, te gou moet ek groet en huis toe gaan. Goeiemôre Skok, hoe gaan dit vanoggend? Hallo Pieter, nee, dit gaan goed, baie dankie. Ek is half moedeloos, die Cheetahs het verloor. Kan jy glo? Maar nou ja, dit was 'n Ja, met 'n baie goeie wedstryd geweest. Met 'n drop goal and that's it. Maar nou ja, jy weet, die sport is altyd up and downs. So anyway, kom ons kom terug. Welkom terug by Koffie en Kontrakte. Vandag se episode is kort maar vol smaak, net soos 'n goeie koppie koffie, jy weet mos. Ek weet nie of die mense al ooit gewonder het hoekom is ons as Koffie en Kontrakte bekend staan. Want eintlik het koffie en eiendom ons volgens jou en my baie in gemeen. Kom ons kyk 'n bietjie daarna. Ja, kom ons begin by eenvoudig, man. Kom ons begin met 'n swart koffie. Geen futigasies nie. Dit is soos 'n standaard slaapkamer, 'n woonstel. Dit werk, dit doen wat dit moet doen en het 'n dak oor die kop. Geen ekstra goed nie, dit is 'n plain forward woonstelling. Ja, presies. Dit is perfek vir iemand wat moet begin. Jy weet, soos as jy nou net nuwe couple is wat nou net getroud is en sulke goed, is mos dit perfek wat daar kan intrek. Presies. Maar nou ja, kom ons kyk dan, jy weet, die gewilde keuse is natuurlik soos 'n lekker cappuccino. Ek dink dit is almal se gunsteling. Dis soos daardie drie slaapkamerhuis wat jy kry met 'n erfie, 'n lekker oop plan kombuis en die meeste mense wat dit het. Jy weet, dis mos reg vir net die regte vrou. Vrou soek mos daai oop plan kombuis en sulke goeders. Dis so. Ja, en dis klassiek, dis betroubaar en kom ons wees eerlik. Dit maak almal gelukkig, jy weet. As jy huisbesigtiging is, dan voel jy sommer tuis met so eiendom wat jy met die opset ook met so eiendom dan. Kyk, ons weet mos dat die vrouens, hulle hou van 'n mooi kombuis. Dis hy, dis hy. Hulle hou van 'n mooi kombuis en 'n badkamer wat uit die hoofslaapkamer uitkom. Ja, man, dit is nou champion. Ek sê mos. Nee, dit is so. Jy weet, en dan natuurlik dan kry jy daai latte, oftewel die huis met die extras. Jy weet, dis mos daai koffie met die ekstra shot gegeurde stropies. Dis soos daardie huis met 'n swembad of 'n ingeboude braai area. Dis nou weer die man se tipe huis wat jy weet, daai huis met die extras. Dit is ook wat die mense hou van, hulle noem dit 'n wow. Hy die wow factor, die faktor, kan jy sê, jy betaal dalk 'n bietjie meer, maar jy kry ook daardie ekstra wat jy in die huis, wat jy wil hê. Ja, nee, dit is so. Dit is so, dis al daai lekker ekstra goeders wat die mans altyd soek. Nou ja, Skalk, wat van 'n espresso? Dis daai klein maar kragtige koffietjie. Jy weet, dit laat my dink aan daai huise en die woonstelle daar in Johannesburg en Kaapstad, daai upper classes, soos hulle sal sê. En natuurlik hier in Bloemfontein, Woodlands. Ons wil nou nie sê almal verskil van mekaar nie, maar jy weet, dit is die alles wat met van die hoogste gehalte is. Dit is mos, jy weet, lekker mooi geteëlde vloere, die kandelare in die dakke en al daai tipe van goed. Hy netjies en goed, ja. Nee, presies, jy betaal vir die styl en die ligging. En dit is vir almal, dis nie vir almal nie. Maar dit is dit wat jy koop, waardeer jy en daar's niks anders. Jy wil niks anders te hê nie. Jy wil daai presiese, dis nou die ding wat jy wil hê, die wow huis, die wow Dis 'n eiendom. Ja, nee, kyk. Ja. Ja, en kom ons dan kyk ons 'n bietjie na flat white. Jessie, dis hoe ek my koffie drink, jy weet, swart koffie met 'n melkie in. Ek drink nie met suiker nie. En dit is die flat white. Dit is soos die huis wat gebalanseer is tussen Die funksionaliteit en wat nie eenvoudig nie, maar ook wat nie oorweldigend nie. En dit is nou daai tipe huis wat nou 'n lekker bly huis is. Die vrou het nou 'n mooi kombuis, hy het 'n mooi badkamer. Die man het nou 'n baie plek met 'n swembad wat hy nou moet na kyk. En dan het hy 'n werkplek. Jy weet, 'n ou, daar's mans wat dan nog hou daarvan om nee, te werk en met sy Ek hande ken te sulke mense, jy weet mos. Ja, ek is een van hulle. Nee, ons weet en dan, jy weet, in my familie is daar ook sulke mense, so nee, dit is so, dit is daai gesinsvriendelike huis met net genoeg moderne opgraderings. Dit gee jou natuurlik die beste van albei wêrelde. Prakties en elegant. Maar nou ja, so daar het jy dit, koffie en eiendom. Die twee mag dalk klink of hulle heeltemal van verskillende dinge lyk en is, maar eintlik het hulle baie in gemeen. Ja, en dit maak nie saak of jy van swart koffie of 'n luukse latte hou nie. Daar's iets vir almal. Almal se smaak, daar is iets vir almal. En deesdae en dieselfde geld ook vir die eiendomme. So of jy nou van swart koffie hou en of jy nou van koffie met melk en suiker hou of glad nie, of van 'n latte of espresso, daar is iets vir almal, dieselfde met die eiendomme. Ja, nee, dit is so. En onthou natuurlik, jy kan jou droomhuis vind net soos wat jy jou perfekte koppie koffie kies. Die regte een is daar buite. Ja, en onthou, as jy nou wil koop of verkoop of net die volgende flat white of espresso wil geniet. Ja, nee, dan skakel jy in op Koffie en Kontrakte en geniet 'n lekker koppie koffie saam met ons. Ja nee, dit is so, of jy nou net wil kom luister of wil kom kyk, soos vandag vir die eerste keer. Ons het ons bietjie uitgelaat op hierdie ene. En natuurlik sien julle ons is nou waar ons nou lekker werk. Ja, en kontak ons, want dit gaan jou niks skade doen om te kontak nie. Ek dink ek en Pieter het redelik ondervinding met die eiendomswêreld. Ons kan enige tyd iemand help. Maak nie saak met wat nie, maar tot volgende keer sê ons. Totsiens. Cheers vir eers. Geniet julle koffies. Dankie. Nog een koppie koffie kan die einde van die aand met nog 'n wyle uitstel voor ek huis se kant toe staan, want te skielik is die tyd verby en sal ek haas my ry moet kry, te gou moet ek groet en huis toe gaan.